Goeiedag vrienden, dit is vir my voorreg om vir jou baie welkom te sê by week 2 in ons gesprek oor liefde 3D love, liefde in 3 dimensies. En onthou jy, ons het verlede week geluister hoe Paulus die liefde, goddelike liefde beskryf as 'n uitnemender weg en die vrug van die gees. En ons gaan in hierdie 3 weke wat dan oorbly in hierdie reeks, gaan ons fokus op die vrug van die gees. Maar kom ons moedig mekaar net weer aan. Paulus skryf hierdie briewe, Korintiërs en Galasiërs, vir mense, vir gemeentes wat sukkel om lief te hê. Vir die Galasiërs gemeentes gaan hy so ver om te sê, as julle mekaar byt en opeet, pas op dat die een nie die ander een verteer nie. Dit het rof gegaan. En dit moet my en jou aanmoedig. Die feit dat ons sukkel, diskwalifiseer ons nie van die gesprek nie. Inteendeel, as ek en jy kan erken, daar's areas waarin ek moet groei in die liefde, dan bring dit ons by 'n plek van groter afhanklikheid, want dis waaroor ons verlede week gesels het. Die liefde is nie iets wat ons produseer nie. Dis 'n vrug van die gees. Kom ons lees net weer daai versie. Maar die vrug van die gees is liefde. Blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. En onthou jy, ons het laasweek gesê, die voorstel, en dis hoe ons die gesprek gaan aanpak, is om te sien dat die vrug is enkelvoudig. En ons gaan so daarna kyk, enkelvoudig, liefde. Die Heilige Gees wil liefde in ons lewens produseer en hierdie liefde bestaan uit verskillende elemente en ons gaan dan nou kyk na hierdie individuele elemente. Maar voor ons inspring in vandag se elemente, ons gaan vandag kyk na getrouheid en selfbeheersing, wil ek jou eers net vra, hoekom wil ons hieroor gesels? Onthou jy, ons het gesê, ons wil identifiseer waar is daar groei in ons lewens nodig? En miskien kan jy dan vra, maar as die Heilige Gees die vrug produseer, hy weet mos waar ek nodig het om te groei, hoekom moet ek weet? Dis hy wat dit produseer. So net voor ons in die elemente van vandag inspring, wil ek saam met jou kyk na 2 versies, ook uit Galasiërs 5 uit, waar Paulus iets sê oor my en jou deelname aan die proses waarmee die Heilige Gees in ons lewens besig is. En in hoofstuk 5 praat hy baie oor die vlees en die gees. Vlees is nie jou liggaam in die hoofstuk nie. Vlees is daai manier van mens wees wat nie is soos God het bedoel het om te wees nie. Voordat Jesus hierdie nuwe realiteit, goddelike liefde in ons stikkende wêreld ingebring het, was die mens clueless. Die beeld van God was geskend in ons en ons het nie geweet wat liefde is nie en ons het op 'n ander manier gelewe, 'n vleesmanier. En nou is daar 'n ander lewe, die geeslewe. So hier's wat Paulus skryf oor my en jou, Galasiërs 5 vers 24. Almal wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. So dit klinkie vir my na iets wat net van self gebeur, dat ons nie meer die ou manier lewe nie. Ons neem deel aan die proses. Natuurlik weet ek en jy, dis nie ons wat die ou mens kon doodmaak nie. Dis hoekom Jesus gekom het, né? Die hele Nuwe Testament sê dat toe Jesus sterf, toe hy ons by hom ingesluit sodat die ou manier van menswees tot 'n einde kon kom, die vleesmanier. Maar omdat hy ons by hom ingesluit het in sy dood, is ons ook ingesluit by hom in sy opstanding. 'N opstanding in die nuwe lewe, die lewe in die gees. Dis hoekom ek en jy kan glo dat ons gaan lief hê soos Jesus. Ons kan nie die pad stap, want dis wat Jesus deur sy dood en opstanding moontlik gemaak het. Maar nou sê Paulus, ons kruisig die vlees. Jesus het dit gekruisig, hy het dit doodgemaak, maar nou vereenselwig ons. Ons kies, dis nie meer wie ons is nie, dis nie meer ons lewens nie. Ons lewe nou in die gees. En hoor dan wat sê Paulus oor die lewe in die gees. Aangesien ons deur die gees leef, dis hy wat produseer, dis hy wat die lewe bring, dis hy wat die vrug liefde produseer, laat ons ook met die gees in pas bly. Dis nie net een keer ek besluit en dan is dit klaar nie. Dis 'n manier van lewe. Dis 'n saamleef met die Heilige Gees, 'n saamwerk, dis 'n inpas bly. Ja, die Gees wil die deel van die vrug waarin ek en jy leemtes het, wil hy nou groei. Onthou jy, ons het laasweek hieroor gesels? Dis die verskil tussen die vrug van die Gees en die gawes van die Gees.
En die gawes van die Gees sê ons, ons het nie alles nie, ons het net sekere gawes en ons groei daarin om ander te dien. Die vrug sê, ons is veronderstel om al die elemente in ons lewens te hê en dis hoekom die Heilige Gees nou sekere elemente wil groei. Dit help jy, ek is sterk in vriendelikheid en sagmoedigheid en ek wil net dit sterker maak. Nee, nee, dan is daar nie 'n volledige vrug wat in my lewe groei nie. So, ons wil identifiseer watter elemente is daar groei nodig in ons lewens sodat ons in pas kan wees met die Heilige Gees, want die vrug van die Gees groei nie van self nie. Die Heilige Gees maak van my en jou deelnemers, vennote, nie toeskouers nie. So, kyk gou saam met my weer na ons bekende prentjie. Onthou jy die drie areas, groot areas, God se betroubare liefde in aksie, waarheid, God se compassionate liefde in aksie, geregtigheid, God se aanvaarende liefde in aksie, genade. Ons gaan vandag kyk na die twee elemente wat sentraal staan in waarheid, God se betroubare liefde in aksie. Ons gaan kyk na getrouheid en selfbeheersing sodat ons kan identifiseer, is dit miskien groei areas in my lewe. Maar eers 'n slukkie koffie en dan duik ons in hierdie twee elemente in. Lekker. Kom ons gesels oor getrouheid. Die Griekse woordjie vir getrouheid is dieselfde woordjie waar ons woordjie geloof vandaan kom. So jy kan klaar hoor waaroor gaan hierdie aspek van goddelike liefde, né? In die vrug van die Gees, hierdie segment, hierdie skyfie in die lemoen, gaan oor betroubaarheid, geloofwaardigheid. En dit gaan twee kante toe. Dis 'n verhoudingswoord. Dis iets wat ek kan vertroue in ander mense stel, ek gee mense vertroue en ek verdien mense se vertroue. Nou ek lees 'n baie interessante studie waar hulle 5 vrae gevra het oor mense wat hulle vertroue in ander mense stel. Hulle het gevra, is dit mense wat meer gullible is? Is dit mense met 'n laer IQ? Is dit mense wat makliker om die bos gelei word? Is daai mense gelukkiger? En is dit mense wat self meer betroubaar is? Eerste 3 vrae, almal vals. Mense wat 'n hoë mate van vertroue in ander mense stel, is nie meer gullible nie, is nie mense wat makliker om die bos gelei word deur kansvatters nie, en dat jou IQ het niks met dit te doen nie. En die ander 2 is waar. Deur die bank is dit gelukkiger mense, en dis mense wat meer betroubaar is. Dis waarmee hierdie element van die werking van die Heilige Gees jou wil help, om 'n meer betroubare mens te wees. So as dit jou groei area is, gaan jy baie goed doen om in pas met die Heilige Gees te let op die commitments wat jy maak en op die hou van daai commitments. Waarvoor sê jy ja? Vir elke ja wat jy sê, gaan jy 5 keer nee moet sê. En as jy commitments kan maak teenoor mense en dit kan hou, as jy kan groei in die maak van jou commitments en die hou daarby, gaan hierdie segment van betroubaarheid in jou lewe groei. Dis getrouheid. Die ander segment, saam met dit, selfbeheersing. Nou die Griekse woordjie daar herinner ons aan nugterheid en ingetoonheid en matigheid in alle areas van jou lewe. Jy's nie iemand wat oorboord gaan nie, jy's iemand wat in beheer is van jouself. En baie interessant, die Griekse woordjie vir selfbeheersing staan in verhouding met 'n paar ander familiewoorde en een van daai woorde vertaal ons met oefening, training, selfdissipline. En dit sê nogal baie, né? Want oefening is nooit die doel nie. Jy oefen vir iets. Jy oefen om sodat jy meer gesond kan wees, of jy gaan deelneem aan 'n wedstryd, of jy het een of ander skill wat jy wil bemeester. Net so, 'n selfbeheersing nooit die doel nie. Dan raak dit 'n afding. Selfbeheersing help jou om 'n doel te bereik. Die vrug van die Gees groei nie van self nie. Dit groei deur selfbeheersing. En die doel is dan groter. Die doel is nie selfbeheersing, die doel is om lief te hê soos Jesus. So selfbeheersing help jou. Hoe help dit ons? Dit help ons om die vlees te kruisig, né? Want jy weet dit wat baie keer uitglip is nie die vrug van die Gees nie. Dis 'n ander goed, dis vlees. Selfbeheersing help ons om te sê nee, ek is dood vir daai manier van mens wees. Ek gaan nie die goed in my lewe toelaat nie,
Maar dis nie net daai negatiewe elemente. Selfbeheersing help jou ook om nou in pas met die Heilige Gees sekere dinge te oefen, soos byvoorbeeld getrouheid, dit waaroor ons nou gesels het. Dis wat selfbeheersing doen. So, as selfbeheersing jou groeiarea is, sal jy baie goed doen om meer selfgedissiplineerd te wees en konsekwent in jou lewe. Om sekere ritmes en routines in jou lewe in te bou. Dit gaan jou lewe verryk en dit gaan almal om jou se lewe verryk as jy meer selfgedissiplineerd kan wees. So dis die twee elemente waarna ons vandag kyk en as hierdie twee elemente 'n groeiarea in jou lewe is, wil ek jou uitnooi. Ons gaan vir jou oefeningkies gee wat jy by die huis kan doen. Dit sal beskikbaar gestel word en skrifgedeeltes wat jy verder kan lees om meer te dink en in pas te wees met die Heilige Gees wat hierdie area in jou lewe wil groei. Maar kom ons sluit af dit te sê, onthou liefde is 'n spansport. Hierdie gesprekke wat ek en jy nou het, gebruik dit. As jy gegroei het al in hierdie area van selfbeheersing en getrouheid, deel dit, want onthou dis nie jy wat great is nie, dis die vrug van die Gees. Deel dit met ander mense, dit kan ander mense aanmoedig. As dit miskien 'n area is waarin jy voel, maar dis die area in liefde waarin ek moet groei, deel dit in die gesprek. Vra die ander mense om saam met jou te bid. En daai ondersteuning, dis hoe ons mekaar help en ondersteun. Want die Heilige Gees gebruik ook ander mense in ons lewens om hierdie vrug te groei. Dis hy wat dit doen, maar hy gebruik ander mense. Dit gebeur nie vanself nie. So kom ons gaan saam bid en dan gaan ons lekker saam gesels oor hierdie twee aspekte van die vrug van die Gees. Here, baie dankie dat die Bybel vir ons gegee is om ons te help en sulke praktiese elemente waaroor ons nou kan gesels binne die groot vrug wat die Heilige Gees in ons werk, die liefde van God wat in ons lewens al hoe meer gestalte aanneem. Ons bid dan nou, Heilige Gees, dat U vir ons insig sal gee. As dit areas is wat ons nou miskien iets met ander mense oor kan deel om hulle aan te moedig, as dit al gegroei het in ons lewens, gebruik ons. As dit ons groeiarea nou is, selfbeheersing, getrouheid, praat met ons. Gebruik die mense in hierdie groep en dankie dat U ons deel maak van wat U aan die doen is. Want dis U wat selfbeheersing en getrouheid in ons lewens groei. Dankie in die naam van Jesus.